Goeiemôre, my hart blink om weer hier te staan vandag. Ek is Selania Becker met julle naweek weer voorspelling. Dit is die laaste dag van Februarie en herfs is net nou hier. 'n Koue front is op pad en gaan temperature oor die volgende paar dae merkbaar beïnvloed. Saterdag word namiddag reën oor die Kaapse Skiereiland verwag met sterk wind voor die koue front oor die westelike binneland. Donderbuie word verwag oor Namibië, Noordwes, Vrystaat as ook die Oos-Kaap. Saterdagnag brei die reën uit oor die suidwestelike binneland as ook die Oeverberg met donderbuie wat oor die sentrale gebiede mag voorkom. Sondag word ligte reën teen die westelike plateaurand en Suid-Kaapse kus verwag, maar dit sal baie winderig wees daar. Donderbuie kom voor oor Noordwes, Gauteng, Vrystaat en KwaZulu-Natal. Ja, Saterdag word baie temperature in die Laagveld en Gauteng verwag met 32 grade in Pretoria met enkele donderbuie. Sondag bly dit baie warm oor die noordoostelike gebiede, 37 grade in Musina. Saterdag kom enkele donderbuie voor in die Vrystaat en die binneland van KwaZulu-Natal met baie warm toestande. Sondag kan Richards Bay 38 grade bereik terwyl dit koeler raak in Durban. Saterdag word enkele donderbuie in De Aar, Cradock en Graaff-Reinet verwag, maar geen reën langs die kus nie. Sondag beweeg die koue front deur met 'n sterk suidwestewind en ligte reën langs die kus. Saterdagmiddag sien ons reën rondom Kaapstad met winderige toestande oor die binneland. Sondagoggend word nog ligte reën in die weste verwag. Die naweek word 10 tot 20 mm reën oor die suide van Namibië verwag met enkele donderbuie naby Windhoek. Sondag kom donderstorms in Kimberley voor, maar koel in Springbok met 19 grade. Maandag raak dit warmer in die weste terwyl die koue front oor die oostelike dele uitbeweeg en dit veroorsaak donderstorms in Mpumalanga en Limpopo. Maandag aand sal dit gedeeltelik bewolk en koud wees oor die westelike en suidelike binneland met donderbuie wat steeds oor die noordoostelike gebiede sal voorkom terwyl die reën in KwaZulu-Natal sal begin opklaar. Dinsdag word mooi weer in KwaZulu-Natal verwag met enkele donderbuie in die noorde terwyl temperature bo 30 grade sal terugkeer oor die westelike binneland. Maandagoggend na die koue front verwag ons 'n koue oggend hier in die weste met 11 grade in Kaapstad, 4 grade in Sutherland. Hoë temperature duur voort in die Laagveld met matige toestande oor die westelike en suidelike binneland. Dinsdagoggend is dit koud oor die binneland van die Oos-Kaap met 6 grade in Graaff-Reinet. Dinsdag is dit koeler oor die oostelike gebiede met 25 grade in Johannesburg, 24 in Mbombela en 27 in Phalaborwa. Saterdag waai die wind fris oor Kaapstad en 'n sterk noordwestewind oor die Karoo. Voor die koue front Sondag waai die wind taamlik sterk langs die suidkus met steeds winderige toestande oor die westelike binneland. Dis dan jou naweek weer. Bly veilig, geniet die naweek.